Sanet, hoe gaan het met jou? Baie goed, lekker om hier by Kragdag te wees, lekker om hier by Breinlyn te wees. Nou vertel ons 'n bietjie meer van Breinlyn. Breinlyn is 'n homeschooling en wat nou al vir etlike jare in die land groot sukses het. Ons dryf 'n verskriklike groot syllabus van graad R tot en met graad 12. Ons volg die caps wat en enige kind wat by ons klaar maak met sy graad 12 kan enige plek, die sky is the limit. Hy kan gaan waar hy wil, want dit is, jy weet, dit is heeltemal aanvaar by alle universiteite en tegniese college en colleges. So ja, ons net skool uit die huis uit, gemaklik. Hoorie, maar jy praat van tegniese colleges. Jy het natuurlik nou die eerste in 'n nuwe produk. Ja, ons is so opgewonde want ons is die eerste homeschoolers wat besluit het om 'n tegniese skool van technology te begin en ons het dit uitgerol begin van die jaar en ons gaan hierdie jaar wat nou kom gaan ons groot gaan want ons het bied al ons elektriese vakke aan, ons bied die swaar-stroom gedeelte, die elektronika en die digitaal aan en dan bied ons nou nog daarmee saam jou tegniese wiskunde en tegniese wetenskap wat niche vakke is. Dis nie makliker wiskunde of wetenskap nie, maar dit is daai vak vir die ou wat wil 'n ambagsman gaan word. Wat nie wil in die fisika klas sit en met die swaar chemie nie, maar natuurlik kan die kinders deur as hy die elektriese vakke neem of die tegniese vakke neem, kan hy heeltemal ook gaan en hy kan sy vol wiskunde en wetenskap doen wat die wêreld vir ingenieurswese en enige ander rigting vir hom oopmaak. Tesame met ons tegniese vakke bied ons nou al vir 'n paar jaar ingenieursgrafika en ontwerp aan wat in elk geval op sy eie baie goeie vak is en sterk saamstaan met die tegniese gedeelte, maar dit slot nou so mooi in by ons tegniese, ons School of Technology wat ons begin, want daai kinders kan nou byvoorbeeld al sy vakke doelgerig kies en klaar maak met skool en klaar basies sterk genoeg staan om entrepreneurskap aan te vat. En wat lekker is van die tegniese vakke, die elektriese vakke, hy doen elke jaar doen hy 'n projek van begin tot einde as deel van sy kurrikulum en sy school-based assessment wat gemik is daarop om die kinders die entrepreneursproses te leer van, jy weet, waarna moet ek kyk as ek 'n leemte in die mark sien, hoe moet ek hom oplos, hoe pak ek dit aan, al daai goeders wat baie belangrik, wat hulle baie sterk maak, jy weet, as hulle uit die skool uitgaan om, jy weet, 'n bietjie op hulle eie voete op te kan staan. Hoe oud moet jy wees om nou die ding te byvoorbeeld? Jong, dit is uit die aard van die saak van jou graad 10 jaar af aan tot en met graad 12, maar dan het ons 'n baie interessante wat ons hardloop ook in die tegniese afdeling wat vir die ouens is wat na skool is, wat dalk nie, wat nou sy matriek wil doen, wat nooit 'n matriek geslaag het nie. Wat hy dan in die tegniese vakke doen en dan doen hy sy eerste jaar sy graad 10 en 11 gekombineer en dan in die laaste jaar. So hy doen eintlik sy graad 10 tot 12 jaar dan nou in 2 jaar pleks van wat 'n gewone kind wat op skool is, dit in 3 jaar sal doen. Daai is musiek vir ek dink enige skoolkind se ore. Sê vir my nou, julle teiken natuurlik die tuisskolers. Ja, die tuisskolers, die ouens wat klaar entrepreneurs is, wat glo dis 'n goeie idee om jou kinders die gereedskap te gee om go-getters te wees, om die kanse raak te sien en hulle handvaardighede van vroeg af. Die meeste van die ouers wat hier deurkom, se kinders is 12, 13 jaar oud en hulle is al besig om elektroniese stroombane te bou en hulle is so opgewonde en dit maak ons so opgewonde dat hulle opgewonde is oor wat ons besig is om te doen. So hoe lyk julle verkoopstrategie? Hoe kom julle by hierdie mense uit? Ons is wat 'n verkoopstrategie aanbetref, gaan ons maar meestal na ons social media toe en jy weet en plekke soos Kragdag en showcases wat ons deur die jaar doen. Ons doen in Montana showcase en ons doen 'n Stellenbosch showcase wat ons ook groot adverteer op social media, want dit is waar die ouers ons gaan soek oor ons maar basies jy weet op internet is. Ons is nie 'n printed tipe van skool nie, ons is meer in die 21ste eeu met die data en die goeders besig. Nou gepraat van 21ste eeu en data, wat se uitdagings het julle nou? Weet wat, dit is 'n nogal regtig 'n groot uitdaging vir ons, want jy weet, data is duur in ons land en
meeste van die plekke is nog nie daar by fiber nie. Baie van ons klandisies sit in die buiterste, die verder gedeeltes van jou groot sentra af. Jy weet, so topografie en beskikbaarheid van betroubare ouens wat data services kan voorsien, raak maar 'n moeilike ding. So ja, dit is maar 'n uitdaging, maar ons is kampvegters en ons bly die ding druk en ons hoop dat daar gouer positiewe swaai in ons land sal wees wat daai tipe van goederes aan betref, soos datapryse en ja. Dit lyk baie oulik wat julle Ja, nee, dit is. Baie dankie. Baie dankie dat julle by ons gesels het. Lekker met jou te gesels. Sterkte met die loods van die nuwe program. Baie dankie.